Halleluja. Ons is op hierdie opwindende reis besig om te kyk na die gees van Elia en hoe die Here 'n hele paar kere nou al aan my verskyn het om ons te kom wakker maak, om gereed te word vir wat hy in die laaste dae wil doen. In ons program 164 gaan ek vandag kyk na 'n amazing ervaring wat die Here aan my gegee het oor hoe Elia voor ons sal uithardloop. Ek het dit al in die verlede begin aanraak, maar ek glo werklik die Here wil vir ons vertel oor hierdie gees van Elia wat 'n voorhardloper is om ons gereed te maak in die laaste dae. Kom ons bid saam. Here, dankie. Dankie Here vir die profete se woorde. Dankie Here dat die profete geprofeteer het na wat in die toekoms lê en wat in die laaste dae sou gebeur, Here. En ek bid Here dat hierdie boodskap sal uitgaan en dat die gees van Elia voor ons sal uitgaan, Here, om ons gereed te maak, Vader, om die pad gereed te maak, sodat ons net soos in die tyd van Jesus Christus, Here, ook gereed kan wees vir Jesus se tweede koms, in Jesus se naam. Amen. Halleluja. Ja, en hierdie ervaring wat ek gehad het, wat ek met jou wil deel oor die mantel van Elia en 'n ervaring wat ek gehad het met die mantel van Elia, het ek een nag het ek 'n droom gehad, 'n baie interessante droom. En soos drome nou maar kan wees, hulle maak nie altyd lekker sin nie, maar in die droom is ek in 'n bus. En ek kyk by die venster uit en ek sien daar staan 2 mans. Hoe ver staan 2 mans? En toe ek opkyk bokant hulle in die lug, toe sien ek die wolke. Nou ek julle vertel hoe die Here met my prente maak in die wolke en tekens in die wolke gee. Maar hierdie is nou in 'n droom. En ek kyk op en ek sien die wolke het 'n prent in die wolke. En die prent wat ek in die wolke sien is 'n dik mantel wat hang in die wolke in die lug bo oor hierdie 2 mans. Nou persoonlik glo ek dat die Here nie net een persoon stuur om die gees van Elia te dra nie. En ek gaan vandag vir julle bewys en in die volgende paar programme vir julle bewys dat die Here 'n paar manne stuur, miskien vroue ook, wat in die gees van Elia kan opereer as 'n voorbereidingsgees vir die laaste dae. En so, toe ek hierdie 2 manne nou sien, en ek sien die mantel wat in die teken in die wolke is, toe trek my bus weg en my bus word 'n restaurant. En soos die restaurant nou wegtrek, toe begin die een man aan die een kant, die regterkantste man, te hardloop, reguit na my bus toe. Die ander man was donker geweest, kon hom nie sien nie, maar die een man hardloop. Maar soos hy hardloop, sien ek, hy het sulke wilde hare, hy het sulke wilde uitpeel oë, en hy hardloop met hierdie spoed, en in my droom sê ek vir myself, it's a ghost, dis 'n spook. Halleluja. En ek dink net, hierdie ou gaan binne in die bus vashardloop. Maar somehow, omdat hy 'n gees is, hardloop hy in die bus en hy verdwyn. Maar skielik in my droom word ek opgevat in die gees en ek word teruggevat na die punt toe waar, 'n bietjie verder as waar die bus weggetrek het vanaf. En nou kyk ek na die ander man waar die ander man staan. En daar waar die ander man staan, sien ek toe 'n leeu mannetjie wat daar staan. En hy staan net daar en hy kyk vir die ander man. En toe ek opkyk, toe het die mantel in die lug verander van 'n wolkprentjie af na 'n werklike mantel toe, wat lyk soos 'n dik beerhaar mantel. Halleluja. En dit was my droom gewees. En die droom het gekom 2 weke voordat ek na 'n sekere ontmoeting toe sou gaan, hier in Suid-Afrika, in Edenvale, in Johannesburg. En iemand vertel vir my, daar gaan 'n man kom uit Amerika uit, wat gaan kom praat hierso, en hulle nooi my uit na hierdie ontmoeting toe. Ek het nooit van hierdie man gehoor nie, ek weet nie wie hy is nie. En ek gaan toe op die internet, en ek gaan soek die man se gesig. En die oomblik toe ek nou die man soek, en die naam gaan soek, om te weet waar presies gaan hierdie ontmoeting plaasvind, in Johannesburg, toe kom hierdie gesig op van die man wat kom preek, en hy het sulke lang dreadlocks, en hy het sulke bietjie uitpeel oë. En ek sê, my maggies, maar dit is die man wat ek in my droom gesien het. Halleluja. Nou, wanneer ek na mense verwys, dan verwys ek na hulle, want die Here het my geroep as 'n getuie om te bewys dat hy hulle vooruit stuur
om die weg voor te berei vir sy koms. En hierdie man se naam is Todd White. Halleluja. En so 2 weke later kom preek 2 manne by hierdie spesifieke konferensie. Dit was 'n konferensie van Reinhard Bonke se All Nations for Christ ontmoeting gewees, en Todd White en Daniel Kolenda het daar saam kom preek, en ons het die konferensie gaan bywoon, en die man, Todd White, is die man wat toe daar gepreek het. Ons was 'n hele naweek daar, ek dink dit was 3 dae wat ons daar was, wat hulle gepraat het, en op die tweede dag, toe ek uit die gebou uitstap, net voor of net na Todd White gepraat het, toe het ek 'n ervaring gehad, soos dat ek uit die gebou uitstap. Dit het gevoel so dik, swaar, skielike teenwoordigheid van God se Gees, soos 'n mantel het so oor my kom sak. En die krag van die Here het oor my gekom, terwyl ek op pad was om uit die kerk uit te stap. En soos ek uit die kerk uitstap, sê die Here vir my, ek sê vir die Here, Here, hoekom ervaar ek nou hierdie ervaring? En onmiddellik weet ek, dit is die mantel wat ek in my droom gesien het, die dik beerhaar mantel wat nou op my kom. En die Here sê vir my hierdie woorde, en hy sê vir my, ek wil nie hê my gees moet net funksioneer binne die kerk nie, ek wil hê my gees moet funksioneer buite die kerk. Halleluja. Jy sien, God wil sy kerk sien uitgaan in die strate. God wil sy kerk sien buitekant gaan. Mense gaan aanraak. Ons wil altyd hê die mense moet na die gebou toe kom, terwyl ons die kerk is, en ons moet na die mense toe gaan. Halleluja. En hierdie versie wat vir my nogal diep getref het, is in Jesaja 61 vers 10. So met die ervaring wat ek gehad het, het ek besef wat hierdie mantel is, wat hierdie man dra. En dit is die mantel wat die Here wil hê ons almal moet dra. En as ons in vers 9 begin, sê Jesaja, en hulle nageslag sal bekend word onder die nasies, en hulle nakomelinge onder die volke. Almal wat hulle sien, sal hulle daarvoor aansien, dat hulle 'n geslag is wat die Here geseën het. Dan sê hy in vers 10, ek is baie bly in die Here, my siel juig in my God, want hy het my beklee met die klere van heil, en my in die mantel van geregtigheid gewikkel, soos 'n bruidegom wat priesterlik die hoofversiersel ontbind, en soos 'n bruid wat haar versier met haar juwele. Halleluja. Want ons het baie gepraat oor die Here se openbaring oor God se geregtigheid, en dat dit nie ons eie geregtigheid is nie, maar God se geregtigheid. En hier sê die vers in Jesaja 61 vers 10, dat hy sê dat God het ons beklee, hy het ons 'n kleed gegee, 'n mantel gegee van sy geregtigheid. Halleluja. Ek voel net die Here se teenwoordigheid op hierdie oomblik. En daar waar jy sit, gaan jy skielik voel hoe kom die Here se teenwoordigheid net oor jou. Want die Here is besig om jou te beklee met sy geregtigheid. Hy is besig om jou te beklee met die mantel in die Nuwe Testament wat God vir ons gehad het, nog altyd. Halleluja. En hierdie mantel, wat hierdie dik beerhaar mantel is, wat ek ervaar het, is 'n voorbereidersmantel. Maar hy's baie meer as dit. As ons gaan kyk, in hierdie droom is daar nog iets interessants. Daar was 'n leeu gewees wat daar gestaan het by die ander man. En in Spreuke 28 vers 1 staan daar hierdie interessante vers wat sê, die goddelose vlug sonder dat daar 'n vervolger is, maar die regverdigers voel hulle is veilig soos 'n jong leeu. Ek ervaar hierdie vertaling in Afrikaans nie so goed soos in die Engels nie. Hy sê, the wicked flee when no man pursues them, but the uncompromisingly righteous are as bold as a lion. Halleluja. En so, wat die Here hier vir ons sê is, hy sê, wanneer ons werklik in Jesus Christus se geregtigheid staan, wanneer ons aanvaar het wat hy vir ons gedoen het, en ons word beklee met hierdie mantel van geregtigheid, dan word ons word so vreesloos, ons is absoluut vreesloos teen die vyand se werke, want ons staan in God se geregtigheid, en ons word so vreesloos soos 'n leeu.
Halleluja. Kan jy imagine hoe 'n leeu mannetjie vrees het? Het jy ooit 'n leeu mannetjie gesien wat vrees het behalwe teenoor 'n ander leeu? Wel, Satan is die brullende leeu en Jesus is die leeu van Juda. En ek glo dat Satan vlug absoluut voor die leeu van Juda. Maar wanneer die leeu van Juda binne ons is, dan het ons die sterkte, ons het die selfvertroue, ons het die boldness, soos die Engelsman sal sê, om te kan opstaan teen die vyand se werke, as gevolg van God se geregtigheid binne ons. En dis die mantel waarmee die Here ons wil klee. En nog iets baie interessants binne hierdie hele droom was, die feit dat dit 'n beerhaar mantel was. In Sagaria 13 vers 4, so ek leer hier 'n bietjie van uitleg van drome, en hoe die Here my hierdie droom se uitleg gegee het, sê dit hierso in vers 4, en in die dag sal elkeen van die profete, as hy profeteer, hom skaam oor sy gesig, en hulle sal die harige mantel nie aantrek om te lieg nie. So wat sê hy hierso? Maar hy sal sê, ek is geen profeet nie, ek is 'n man wat die grond bewerk, want iemand het my van my jeug af as 'n slaaf gekoop. So, wat gebeur in die Ou Testament? Wanneer profete aangewys was, het hulle hierdie harige mantel aangetrek. En gewoonlik het dit hulle gesteek, en dit het nogal ongemaklik gewees, maar ook het die harige mantel 'n aanduiding gewees dat dit 'n profeet was. En hier in Sagaria sê dit, dat sommige profete, mense het hierdie goed aangetrek, en gesê, ek is 'n profeet, maar hulle het gelieg. Hulle was nie ware profete gewees nie. Halleluja. En so, die teken van die beerhaar mantel is eintlik die Here se roeping vir 'n profeet. En so toe hierdie mantel op my kom, en die Here gee my die ervaring van hierdie dik beerhaar mantel wat op my kom, toe die Here my eintlik kom salf, om te sê, ek salf jou vir jou roeping. Halleluja. Ek bevestig jou roeping as 'n profeet, om die weg vir my mense voor te berei, sodat hulle in my geregtigheid kan loop. Halleluja. Dit maak my so opgewonde om te besef, dat die Here ons almal eintlik geroep het deur die Gees van God, om in sy geregtigheid te loop. Halleluja. Laaste vers in Matteus 3 vers 4, hoor ons van Johannes die Doper, weer eens Johannes die Doper, en hier praat dit van Johannes die Doper, en dit sê hierso in vers 4, en hy, Johannes die Doper, het 'n kleed gedra van kameelhare, en 'n leergordel om sy heupe, en sy voedsel was sprinkane en wilde heuning. Hier sien ons dat Johannes die Doper self het 'n tipe van 'n harige mantel gedra, en hierdie was 'n kameelhaar mantel wat Johannes die Doper gedra het. Wat bewys het dat Johannes die Doper wel, soos die ou profete, het hy hierdie harige mantel gedra, as 'n voorloper vir die voorbereiding van die weg vir Jesus Christus. Ek glo die Here het vir my kom wys, dat hierdie man, Todd White, dat die Here hom geroep het, om 'n weg voor te berei, en om werklik 'n voorbeeld te wees vir ons, in hierdie laaste dae. Maar die Here het vir my ook kom bevestig, dat hy wil jou toerus, bonatuurlik ook met dieselfde mantel, sodat ons die impartation, dat ons dit kan ontvang, wat die Here vir ons bedoel het. En ek wil nou vir jou bid daarvoor. Ek wil vir jou bid, dat die Here werklik sy Gees oor jou sal uitstort, en dat jy daai mantel van geregtigheid mee sal beklee word, en dat jy daarin sal loop. Halleluja. Dankie Here, dankie Vader vir die mantel van geregtigheid. Dankie Here vir die Gees van Elia. Here, wat mense kon voorberei. En ek bid Here op hierdie oomblik, sodat mense luister Here, dat hulle letterlik daai mantel sal ervaar. Ek voel net die Here sê, hy kom en hy kom breek alle ou mantels wat ons gedra het. Alle ou testamentiese idees wat ons gehad het van die mantel van Elia. En hy bring 'n nuwe testamentiese idee van die mantel van Elia. Ons gaan nou daarna kyk. Ons gaan 'n paar programme hiervan af gaan ons daarna kyk. En dan gaan ons sien, dat is 'n Nuwe Testament mantel wat die Here vir ons gee. Dankie Heilige Gees. En hy kom breek hierdie Ou Testament mantel, wat so swaar was, om 'n Ou Testament profeet te probeer wees, en werklik 'n Nuwe Testamentiese profeet te wees vir die Here. Halleluja. Ja, dankie Here. Dankie Vader, dat die mense
op hierdie oomblik met vuur doop. Ek sien net die Heilige Gees kom doop mense met vuur. Die krag van die Here gaan op jou kom en die Here gaan jou versterk en jy gaan 'n nuwe dapperheid hê. Jy gaan 'n nuwe vreesloosheid hê om die woord van die Here te gaan verkondig. Jy gaan 'n nuwe bereidheid hê om te sê, weet jy wat, ek sal gaan vreesloos om die Here se werk te gaan doen. Ek sal gaan en my hande op die siekes gaan lê en die Here vertrou. Halleluja. So ek voel net hier's 'n gees van geregtigheid wat op mense gaan kom en jou so sterk soos 'n leeu gaan maak in jou binneste wese. Halleluja. Amen. Halleluja. Baie dankie vir jou tyd. Dankie dat jy geluister het en stuur hierdie boodskap na ander toe sodat hulle ook kan voorberei word om werklik daai mantel van God se geregtigheid op hulle te kan dra. Mag die Here jou seën. As jy ons meer wil volg, kom volg my op my Facebook kanaal Hendrik Witness of op my YouTube kanaal Hendrik Witness. Of andersins kan jy na ons Telegram kanaal toe kom, Morning Star Friends, en daar kan jy baie meer leer hoe ons jou kan toerus om te loop in die volheid van jou roeping. Amen.